12 Junie. Ons kies die beste vir ons gesondheid. Gesondheid en geluk in die buitelug. Hoe talryk is u werke, o Here? U het hulle almal met wysheid gemaak. Die aarde is vol van u skepsels. Psalm 104 vers 24. Lewe in die buitelug sal aan manne, vroue en kinders die begeerte gee om rein en sonder bedrog te wees. Die opwekkende, verkwikkende, lewegewende eienskappe van die natuur se groot geneeskragtige bronne versterk die werking van die liggaam, prikkel die verstand, wek die verbeelding en verlewendig die gees. Dit stem die gemoed om die skoonhede van God se woord te waardeer. Die suiwer lug bevat gesondheid en lewe. Waar dit ingeasem word, wek dit die hele gestel op. Die skoonheid van die natuur self lei die siel van sonde en wêreldse aanloklikhede weg na reinheid, vrede en God. Om hierdie rede is grondbewerking goed vir kinders en jong mense. Dit bring hulle regstreeks in aanraking met die natuur en die God van die natuur. Vir die senuweeagtige kind of jongeling sal dit van besondere waarde wees. Daar is vir hom gesondheid en geluk in die bestudering van die natuur, en hy sal die indrukke daarvan nooit vergeet nie, want hulle gaan altyd saam met voorwerpe wat gedurig voor sy oë is. Die natuurwêreld is 'n sleutel wat God in die hande van die mensekinders gesit het om die skathuis van sy woord te ontsluit. Die ongesiene word uitgebeeld deur wat ons sien. Die wysheid van God, ewige waarhede, eindelose genade, word verduidelik deur die dinge wat God gemaak het. God het hierdie wêreld mooi gemaak omdat dit hom behaag om ons gelukkig te maak. Vir kinders en die jeug om gesond, opgeruim en lewenslustig te wees, om hulle spiere en hulle brein goed te ontwikkel, moet hulle baie in die buitelug wees en hulle werk en ontspanning moet goed gereël word. Ware geluk is nie in hoogmoed en weelde te vind nie, maar in gemeenskap met God deur sy geskape werke.